Afrikaans huistaal vir graad 1. Ons gaan vandag bietjie kyk na voorsetsels. Maatjies, as ons die woordjie voorsetsels opsoek in die woordeboek, dan sal ons sien 'n voorsetsel is 'n woordsoort wat gebruik word om 'n posisie aan te dui. Voorbeelde van voorsetsels is op, onder, langs, in, voor, agter en tussen. Die woord beantwoord altyd die vraagie waar. Kom ons kyk bietjie. Waar sit die hond? Agter. Hy sit agter die bal. Kom ons lees nou die sinnetjie. Die hond sit agter die bal. Kan jy sien dat die woordjie agter net in die oop spasie ingly? Juffrou kan ook vir jou die woordjie gee en 'n klankie weglaat. En dan moet jy vir my sê, die hond sit agter die bal, deur net die a-klankie in te vul. Waar sit die hond? Dis reg, voor. Die hond sit voor die bal. Ek kan ook vir jou die sinnetjie gee en vra dat jy net die klankies invul wat weg is. Die hond sit voor die bal. Waar sit die hond? Langs. Die hond sit langs die bal. Hier kan jy die woordjie invul of jy kan gevra word om net die klankie wat weg is in te vul. Kom ons lees nou hierdie sinnetjie. Die hond sit langs die bal. Waar sit die hond? Dis heeltemal reg. Hy sit tussen die balle. Die hond sit tussen die balle. Waar sit die hond? Dis reg, op. Die hond sit op die bal. Hier kan jy of gevra word om die woordjie in te vul of net 'n enkel klankie. Waar sit die hond? Dis reg, onder die bal. Volg met jou oogies en lees saam met my. Die hond sit onder die bal. Weereens kan jy die woordjie invul of net die klankie. Waar sit die hond? Dis reg, hy sit in die hok. Lees die sinnetjie nou saam met juffrou. Die hond is moeg en klim in sy hok. Maatjies, kan jy nou sien dat die voorsetsels almal die antwoord is as ek die vraagie vra waar? Waar sit die hond?